Die lewe maak nogal nie plek vir onperfektheid nie. Nee, van kleins af hoor ons die dientjie van 70% is nie goed genoeg nie. Jy sal jou sokkies moet optrek. Jy moet mos altyd jou beste lewer, weet jy dit dan nie? En kyk hoeveel beter is ander mense as jy. Hierdie woorde maal dan so gereeld in ons koppe dat die tema van ons eie lied word: Is ek goed genoeg? So word ons groot met die gedagte dat ons maar eerder ons foute, mislukkings en onvermoëns moet toesmeer sodat ander net die mooi en goed van ons kan raak sien. En boonop lyk dit mos as ons na ander se lewens kyk, asof hulle altyd die regte dinge doen, altyd uitsonderlik gelukkige mense is en uiters suksesvol is. Niks daarvan is waar nie, want geen mens is altyd reg, doen altyd die regte dinge, beleef altyd geluk en voorspoed en is altyd onkreukbaar nie. Inteendeel, jy mag dink dat ander perfek is, totdat jy hulle dieper kant leer ken. John Ortberg sê, "Everybody's normal till you get to know them." Kom ons onthou vandag, ons hoef nie perfek te wees nie. Niemand kan dit van ons verwag nie, want niemand anders is nie. Ons wil ook nie perfek wees nie. Dis vervelig om altyd voorgee hoofmeisie of hoofseun te moet vertoon. Ons foute en gebrokenheid is nie die einde van die wêreld nie. Dis eintlik net nog 'n sport van die leer na groei. Dis juis ons gekraakte kleipot wees wat ons afhanklik en hopelik ook nederig hou. Onthou vandag, God se lig het 'n manier om juis deur die krake van ons mondering te skyn. Omarm die wete dat dit oukei is om gekraak te wees. Hoor hoe mooi erken een van die grootste geloofshelde, Paulus, in 2 Korintiërs 4 vers 7 sy gebrokenheid. Al is God in my, is ek maar net 'n gewone mens. Ek is soos 'n breekbare kleipot. Die lewe stamp my ook maar goed rond. Maar die groot krag van God werk in my. Kom ons bid. Here, ek is vandag so verlig, want ek hoor weer, dis oukei om gekraak te wees. Vandag voel ek lig, omdat U lig juis deur die krake van my mondering kan skyn. Vandag, Here, vier ek my menswees en my lewe, net soos dit is. Amen.